het nou gister al somformule afgelei, waar ons sê dat Sn dan nou gelijk is aan n op 2 maal met 2a plus n min 1d, en dan vra hulle nou vir jou, jy moet die som bepaal van die volgende reeks. So jy gaan dan nou net, as jy die woord som sien, dan gaan jy heel eerst kyk wat vir type reeks dit is, en dan nou gaan meetkundige en rekenkundige reekse kry, so jy kyk dan nou nog steeds na jou verskille of jou verhoudings. So in hierdie geval het ons die hele tyd 'n plus 7, wat beteken dis dan nou 'n rekenkundige reeks, en omdat dit 'n rekenkundige reeks is, kan ek dan die somformule vir 'n rekenkundige reeks neerskryf. Omdat ek die eerste en die laaste term het, gaan ek dan nou daai formule gebruik wat ek gister vir jou gewys het, waar ons die laaste term dan nou in vervang. So ons gebruik dan n op 2 maal met a plus l. Nou jy kan nie daardie formule gebruik voordat jy nie weet hoeveel terme daar in jou ry is nie. Dis die eerste ding wat jy moet weet, so ons moet ook gaan uitwerk wat is n se waarde. En om n te kry, gaan jy dan eers werk met die Tn formule om te kyk hoeveel terme is daar deur die laaste term dan nou uit te werk. So ek gaan nou eers vir Tn gaan bereken en sê a plus d maal met n minus 1. Dan vervang ek in Tn se plek my laaste term in wat 368 is. Ek vervang vir a met my eerste term wat 4 is. Ek vervang vir d met my konstante verskil wat 7 is, en ek maal dit met die n minus 1. Dan gaan ek my 4 aftrek aan daai kant, so ek kry met ander woorde 364. Of jy kan eers uitmaal ook as jy wil, dit maak raam gesaak hoe om jy jou som doen nie. Dan gaan ek deel met 7, sodat ek vir n alleen aan een kant kan kry. So dit is gelijk aan 52, en dan vat ek die minus 1 oor en ek kry dan my n-waarde is gelijk aan 53. Nou weet ek hoeveel terme daar is, nou kan ek teruggaan na my somformule toe en ek kan die som van 53 terme bereken. En dit dan gelijk aan, en nou doen jy net substitutie in die n-se plek, sit ek aan die 53 in, ek deel het met 2, ek kry my a-waarde wat 4 is, en ek kry my laaste term wat 368 is. En ek sit dit net op my stafrekenaar om te kry wat die antwoord dan is. En dit gee dan vir my som totaal van 9858. Die tweede ene is te sê, om die som van die eerste 20 terme van daardie reeks dan bereken. So nou weet jy wat is n, want hulle sê vir jou daar is 20 terme in die reeks, so n is gelijk aan 20. Verder weet jy wat jou a-waarde is, dit is nog steeds minus 15. En dan kan jy gaan kyk wat jou b-waarde is, in hierdie geval min 9, min 15, geef my b is gelijk aan 6. So jy het vir n, vir a en vir d, jy het nie nou die laaste term van jou ry nie, jy kan hem wel uitwerk, want jy kan term 20 gaan bereken as jy wil, maar dit is meer werk as wat jy nou net gaan en jy bereken dan nou vir Sn met die ander formule wat ons gister afgelei het, 2a plus n minus 1 maal b, nou hier kan jy maar voor ook skryf vir die n min 1, en ons gaan dan nou die som tot 20 terme bereken, so ons het alles wat ons nodig het, en ons vervang het net in, so in die n se plek sit ons 20, in die a se plek sit ek minus 15, dan hier het ek ook 20, so dit gaan weer 20 minus 1, so jy kan sommer klaar sê 19, en dan in die d se plek gaan jy jou 6 vervang.
En dan sit jy op jou sakrekenaar en jy kry 'n antwoord. En dan is die som van hierdie terme 840. Dit is allemaal reg tot aan nummer 2. Ja, dan by nummer 3 gee hulle dan nou vir jou daai wat ek gister van gepraat het by die SN formule. So hulle gee vir jou die som van n terme as 2n kwadraat plus 9n en dan vra hulle nou vir jou jy met die eerste 3 terme van die ry bepaal. So, dan gaan jy nou sê, ons het gister gesê dat term 1 is gelyk aan die som van die eerste term. So, ons gaan dan in n se plek net 1 vervang en dan gaan jy vir term 1 kan kry. So, hier kry ons dan nou 2 maal 1 kwadraat plus 9 maal 1 en dit gee dan vir ons 11. So, my eerste term is 11. My tweede term gaan ek dan kry met die som van 2 terme minus die som van 1 term. So ek moet die som van 2 terme uitwerk, so vervang in die n se plek weer 2 daarin, daar is my somformule. So ons gaan sê 2 maal 2 kwadraat plus 9 maal 2. En dan trek ons die som van 1 term af en dit het ons klaar uitgewerk is 11. Ek gaan net hierdie een sommer uitwerk, so hier kry jy dan nou 8 en dan daar is 18, so 8 plus 18 gee dan vir ons 26 minus 11, so my derde term is dan nou gelyk aan 15. Of my tweede term, ekskuus. En dan my derde term gaan ek dan nou kry met som van 3 terme minus die som van 2 terme. So nou vervang ek in die n se plek 3 in, so ek kry 2 maal 3 kwadraat plus 9 maal 3. So hierdie is 45 en dan moet ek aftrek die som van 2 terme. En nou moet jy pas op, omdat die som van 2 terme is nie 15 nie, die som van 2 terme is daai wat jy daar uitgewerk het, daar is S2, dit is daai gedeelte, so dit is 26. So pas op dat jy nie term 2 aftrek nie, jy moet die som van 2 aftrek. So minus dan nou nog die 26 daar, en dit gee dan vir my 19 vir my derde term.
Goed, by B moet ek dan nou die 12ste term bepaal deur die formule Sn gelyk aan 2n kwadraat plus 9n te gebruik. So om die 12ste term te kry, gaan ons sê term 12 is dan gelyk aan die som van 12 terme minus die som van 11 terme. Dan vervang ek vir 12 daarin, so ek kry met ander woorde 2 maal 12 kwadraat plus 9 maal 12. En dan sê ek minus, en dan vervang ek vir 11 in, so ek kry dan 2 maal 11 kwadraat plus 9 maal 11. En dan is my antwoord vir my 12ste term gelyk aan 55. Ek gaan die C doen, die C is maar dieselfde as wat ons normaalweg doen, dat jy nou eers jou ende term net bereken, want jy het nou jou ry 11, 15, 19, en dan werk die Cn uit en jy vervang net 12 in, so dit is ons gewone som, so ek gaan nou nie na hom kyk nie, dit gaan vir my oor die somformule te gebruik daar.